Goeiedag en baie welkom by NG Graaf Renet se aanlyn erediens. Vandag vier ons Goeie Vrydag. En ons dink terug in daardie donker, swart Vrydag 2000 jaar terug, toe Jesus op Golgotha aan die kruis gesterf het. Baie welkom, neem deel, voel thuis, skakel in en geniet hierdie erediens saam met ons. Onthou ook van eerskomende Sondag se opstandingsdiens 9:30 weer op ons Facebookblad live en jy kan dit ook sommer vir al jou vriende en familie deurgee sodat hulle ook kan inskakel as hulle dit nie 'n ander geleentheid het nie. Liewe vriende, kom ons begin en ons roep die naam van die Here aan. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, Here Jesus, Heilige Gees vanoggend, bid ons vir mense in nood. Ons dink aan elkeen wie se gemoedstoestand deur hierdie COVID-19 en die grendelstaat geraak word. Mense wat dalk vasgevang, vasgehok voel. Ons dink aan hulle wat frustrasies beleef, wat dalk geïrriteerdheid beleef, wie se verhoudings onder stremming is. Ons dink ook in besonder aan hulle wat in vrees leef. Hulle wie se kosvoorraad miskien min word. Hulle wat finansiële druk ervaar, wat dalk die kommer het oor verlies aan inkomste. Ons dink aan hulle wat siek is en in besonder ook aan die weerloses wat dalk bang is dat hulle siek word. Ons dink aan mense in nood, hulle wat honger ly, hulle wat swaar trek. Dankie Here vir al die gesondheidswerkers, vir almal wat betrokke is. Dankie vir elkeen wat se skenking gee, vir elke instansie wat ook mense help, vir elke borg wat dit moontlik maak dat mense wat in nood is gehelp kan word. Ons wil vanoggend dink aan elkeen wat druk ervaar. Ons dink aan hulle wat hard werk in hierdie tyd en wat ekstra blootgestel is weens hulle werksomstandighede. Here, wees met almal en wees met ons ook vanoggend in hierdie erediens. Dankie dat ons hierdie oggend saam kan vier en kan terugdink aan die kruisiging en die prys wat U betaal het. Amen. Ons gaan 'n geleentheid skep vanoggend om na elkeen van die 7 kruiswoorde te kyk wat Jesus aan die kruis geuiter het in sy laaste paar ure. En soos ons die kersse oor die lydensweke elke week aangesteek het tot by week 7, gaan ons met hierdie 7 kruiswoorde dan die kersse doodmaak om iets te simboliseer van hierdie donker oomblik in die geskiedenis. Daar op Golgotha, toe selfs die son verduister was. Vader, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Ek verseker jou, vandag sal jy saam met my in die paradys wees. Daar is u seun, daar is jou moeder. My God, waarom het U my verlaat? Ek is dors. Dit is volbring. Vader, in U hande gee ek my gees oor. Kom ons gee 'n oomblik vir stil gebed.
Hy het deur die skuldbewys met die eise teen ons tot niet gemaak. Deur dit aan die kruis te spyker, het hy dit vergoed weggeneem. Amen. Genade vir jou en vrede van God die Vader en ons Here Jesus Christus. Ons gaan die Here saam aanbid met twee liedere, twee paasliedere, liedere wat ons juis weer wil terugneem na hierdie gebeurtenis op Golgotha. En ek wil jou nooi om saam met ons te sing middelpunt van ons verlange en dan ook liedboek 396 gekombineer met die Afrikaanse woorde van die lied Wondrous Cross.
Ons teksgedeelte kom uit Lukas hoofstuk 23 vanaf vers 13 tot 25. Die opskrif: Pilatus lewer Jesus uit om gekruisig te word. Daarna het Pilatus die priesterhoofde, die lede van die Joodse raad en die volk bymekaar geroep en vir hulle gesê: Julle het hierdie man voor my gebring as 'n opruier van die volk. Nou het ek in julle teenwoordigheid die saak ondersoek en ek het in hierdie man geen grond gevind vir die aanklag wat julle teen hom inbring nie. Herodes het ook nie, want hy het hom na ons toe teruggestuur. Hy het beslis niks gedoen wat die dood verdien nie. Ek sal hom dus laat gesel en dan loslaat. Maar soos een man het hulle geskreeu: Weg met hom! Laat Barabbas vir ons los! Barabbas was in die tronk oor 'n opstand in die stad en oor moord. Omdat Pilatus vir Jesus wou loslaat, het hy weer met hulle gepraat. Maar hulle het aanhoudend uitgeroep: Kruisig! Kruisig hom! Die derde keer sê Pilatus vir hulle: Watter kwaad het die man gedoen? Ek het in hom niks gekry wat die doodstraf regverdig nie. Ek sal hom dus laat gesel en dan loslaat. Hulle het egter met 'n harde geskreeu aangehou om te eis dat Jesus gekruisig moes word. En met hulle geskreeu het hulle die oorhand gekry. Pilatus het toe besluit dat aan hulle eis voldoen moes word. Die man wat oor opstand en moord in die tronk was, het hy vrygelaat, soos hulle geëis het. Maar vir Jesus het hy uitgelewer, soos hulle wou hê. Wie het ooit gedink dat 'n krimineel, 'n misdadiger, iets oor God se genade vir ons kan vertel? Sy storie is opgeteken in al vier die evangelies, hier in hoofstuk 23 van Lukas, maar ook in Matteus 27, Markus 15 en Johannes 18. Dit sê met ander woorde vir ons dat hierdie 'n belangrike gebeurtenis is vir al die ooggetuies wat uiteindelik Jesus se verhaal gaan neerskryf het. Ons ontmoet vir Barabbas. Johannes sê hy was 'n rower. Matteus noem hom 'n berugte gevangene. Markus en Lukas sê hy was deel van die rebellie teen die Jode, die Romeinse regering, en hy was ook 'n moordenaar. Hy was dus 'n sterk leier onder die Jode en veral onder die rebelle groep. Hy was fanaties genoeg om geweld te pleeg en selfs moord te pleeg. Barabbas was 'n berugte figuur in Jerusalem. Die vraag is, hoekom gebruik Johannes 'n sagter beskrywing van Barabbas as die ander skrywers? Hy noem vir Barabbas bloot 'n rower. Johannes het tog al reeds die ander vier evangelies tot sy beskikking gehad, die ander drie, toe hy sy vierde evangelie geskryf het. En hy kon tog seker na daardie beskrywings van Barabbas gaan kyk het. Om dit te verstaan, moet ons eers iets verstaan van hoe Jesus self ook hierdie woord rower gebruik. In Markus 14 vers 48, wanneer Jesus gevange geneem word, gebruik hy dieselfde woord as Johannes. Hy vra vir die mense wat hom kom arresteer: Het julle met swaarde en stokke gekom om my te vang asof ek 'n rower is? In Johannes 10 vers 1 tot 11 noem Jesus homself dan ook die goeie herder wat die skape oppas en sy lewe vir die skape gee, in teenstelling met die rower wat die skape wil steel en lewens wil neem. So wat Johannes dus wil doen is om vir ons die kontras te probeer bewerkstellig tussen Barabbas en Jesus. Barabbas was die rebelle leier.
Hy was presies wat die Jode in 'n Messias gesoek het. Hy was 'n politieke leier wat met geweld in opstand gekom het teen die Romeinse regering en wat die Joodse volk van Rome sou bevry. Dit is in elk geval wat hulle gehoop het Jesus sou wees. Maar nou word die kontras tussen Jesus en Barabbas al hoe meer duidelik. Die mense sal eerder 'n geweldsbevryder as 'n geloofsbevryder verkies. Jesus word juis hier beskuldig van die feit dat hy 'n rebelle leier is. Hy word gevange geneem weens die klag van 'n opstand. Pilatus sê die klag wat teen hom ingebring is, is dat hy 'n opruier is. Baie interessant van die twee persone se naam. Dat beide Barabbas en Jesus daardie naam Jesus het. Jesus Barabbas en Jesus die Christus. Beide van hulle het die naam wat in Hebreeus redder beteken, Yeshua. Barabbas se naam is ook van betekenis. Dit beteken seun van die Vader, Bar Abba. En dis dan uiteindelik presies wie Jesus is. Die ware seun van die Vader, Jesus, neem nou die valse seun van die Vader, Barabbas, se plek in. Die geestelike redder neem die politieke redder se plek in. Mense het gedink Barabbas is die redder. Maar nou sal hulle sien Jesus is die redder. Hulle het gedink Barabbas is van die Vader af, maar nou sal hulle sien Jesus kom van die Vader af. Die Joodse leiers probeer juis vir Jesus aankla van 'n opstand, maar dit is Barabbas wat die eintlike opruier is. Daar is dus baie simboliek in hierdie verhaal van Barabbas, want uiteindelik wil die verhaal verder gaan. Dit wil ook heenwys na my en na jou. Barabbas word die heel eerste mens in die geskiedenis wat ervaar hoe Jesus konkreet sy plek vat, letterlik. Dit was sy kruis wat Jesus 10-1 gedra het, letterlik. Dit was 10-1 sy spykers waarmee Jesus vasgekap is, letterlik. Dit was sy dood wat Jesus gesterf het, letterlik. Hy gaan vry in Jesus se plek, letterlik. Jesus neem sy plek in hierdie teregstelling in, letterlik. Hulle twee ruil letterlik plekke om. Maar Barabbas se verhaal is ook ons verhaal. Dit is ook ons storie, alhoewel dit dalk net bietjie meer simbolies dan bedoel is. Want ek en jy is Barabbas. In ons plek het Jesus gesterf. Hy het ons plek gevat. Ek en jy was ter dood veroordeel. Hy het ons laat vrygaan en hy het ons plek ingeneem. Hy het die prys vir ons sonde betaal. Dis nogal ironies dat Pilatus 3 keer sê dat Jesus onskuldig is. Met ander woorde, dis asof die skrywer wil bevestig, Jesus sterf nie as gevolg van sy eie sonde nie. Hy sterf vir die sonde van ander. En dis juist die punt van die evangelie. Hy moes onskuldig en sondeloos wees, sodat hy kon betaal vir sondaars soos ek en jy. Die Heidelbergse Katekismus vraag 16 som dit mooi op. 'N mens wat self 'n sondaar is, kan nie vir ander betaal nie. Ons skuld word net elke dag groter en groter. En net een wat God is en terselfdertyd volkome mens is, maar sonder enige sonde, net so een kan hierdie prys betaal. En sy naam is Jesus die Christus, die Yeshua, die Redder. Die Nederlands geloofsbelijdenis artikel 21 vat dit saam. Hy is die regverdige wat vir onregverdiges gelei het. En ook Paulus bevestig dit daar in 2 Korintiërs 5 vers 21.
Christus was sonder sonde, maar God het hom in ons plek as sondaar behandel, sodat ons deur God vrygespreek kan wees. Lukas lewer ook op sy manier kommentaar op Jesus se onskuld, deur die woorde van die een misdadiger aan die kruis saam met Jesus, daar in vers 41. In ons geval is dit regverdig, sê die man, want ons ontvang die verdiende straf vir ons dade, maar hierdie man het niks verkeerds gedoen nie. Daar was net een kans vir Barabbas om weg te kom: Jesus. Daar is net een kans vir jou en my om vry te kom: Jesus. Daar sal nooit weer so iemand wees nie. Daar sal nooit weer so 'n geleentheid kom nie. Het jy dalk al ooit gewonder waarom ons nooit weer enigiets verder van Barabbas hoor nie? Ons weet nie, het sy lewe dalk verander of is hy maar weer terug na sy ou lewe? Het hy dalk vir Jesus begin volg? Was hy dalk deel van die kerk? Niemand weet nie, dis 'n oop vraag. Maar die skrywers los ons juis doelbewus so in die lig. Hulle los ons met hierdie vraag: wat nou? Wat nou van Barabbas? En uiteindelik die vraag: wat nou van my? Want ek en jy moet Barabbas se verhaal klaarskryf. Dis hoekom sy verhaal so half in die lig hang, so half stomp eindig, sodat ons met ons lewens die Barabbas storie kan klaarmaak. Want dis ook ons storie, want ons is Barabbas. Het Barabbas met moord weggekom? Op die oog af lyk dit amper so, maar nee. Die prys vir sy vrylating was dat 'n onskuldige in sy plek moes sterf. Jesus betaal vir Barabbas se opstand en vir Barabbas se moord. Jesus betaal ook vir jou en my sonde. En hy betaal met die duurste prys denkbaar, die prys van 'n goddelike, volmaakte lewe. Nee, ons kom ook nie weg met ons sonde nie. Ons vryspraak kom teen 'n duur prys. Ons kom nie weg nie. Ons word begenadig. Daarom wil ons Barabbas se storie klaarskryf. Met ons lewens wil ons klaar vertel hoe die Barabbasse wat vrygekom het, hulle lewens gegee het vir hierdie een wat sy lewe vir hulle gegee het. Amen. Een van Jesus se laaste opdragte, daardie aand van sy arrestasie voordat hy gevange geneem is en tereggestel is, was tydens die Pasga-viering, toe hy daardie Pasga maaltyd gebruik en daarvoor nuwe inhoud gee en vir ons die opdrag gee om van nou af die nagmaal so saam te vier. Hy gebruik die twee tekens van die brood en die wyn om daarmee te sê: van nou af as julle hierdie tekens gebruik, dink aan my. Herinner julle daaraan dat ek dit vir julle gedoen het. Die nagmaal wil ons help om terug te dink aan daardie donker dag. En die brood wat ons eet, wil ons laat dink aan Jesus se swaar kruis, sy lyding, sy gebroke, stikkende liggaam. Die wyn wat ons drink, wil ons laat dink aan sy bloed wat gevloei het, wat geloop het ter wille van ons. Daarom wil ek jou nooi om vandag ook saam met ons die nagmaal te vier. En voordat ons dit saam gaan vier, wil ek jou versoek om 'n oomblik saam met my hardop saam belydenis van ons geloof te doen.
Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde. En in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, vanwaar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Ons Vader wat in die hemel is, laat U naam geheilig word. Laat U koninkryk kom. Laat U wil op aarde geskied net soos in die hemel. Gee ons vandag ons daaglikse brood en vergeef ons ons oortredinge, soos ons ook die vergewe wat teen ons oortree. En laat ons nie in versoeking kom nie, maar verlos ons van die bose. Want aan U behoort die krag en die heerlikheid tot in ewigheid. Amen. Terwyl ons die tafel in gereedheid bring en ek ook vir julle 'n geleentheid gee om gou-gou julle broodjies en wyn reg te kry, dit dalk uit te deel aan iemand as dit moet, gaan ons luister na die pragtige woorde van ons voorbereidingslied wat wil bely: U is die brood vir my honger en die water vir my dors. Is die brood vir al my honger, is die water vir my dors, en die val die hoge vul hier in my bors. Is die brood vir al my honger, is die water vir my dors, en die val Liewe vriende, die brood wat ons breek is 'n teken van die liggaam van Jesus Christus. Aan die kruis op Golgotha is sy liggaam gebreek tot 'n volkome versoening van al ons sonde. Neem, eet en dink daaraan dat sy liggaam ook gebreek is ter wille van jou. Die wyn wat ons drink
is 'n teken van die bloed van Jesus Christus. Aan die kruis op Golgotha het sy bloed gevloei tot 'n volkome afwassing van al ons sonde. Neem, drink, dink daaraan en glo dat sy bloed ook gevloei het ter wille van jou. Here, ons Here, ons loof en prys U, ons dank U groot en ons aanbid U vir hierdie groot prys wat U betaal het. Dankie Here, dat U in U goedheid en guns ons raak gesien het, dat U ons begenadig het en ons vrygespreek het. Dankie Here Jesus, dat U in ons plek gesterf het, sodat ons in U plek kan leef. Ons wil vir U dankie sê, en dit nie net vanoggend hier doen in 'n gebed nie, maar in besonder met ons lewens hierna, nou en vir altyd. Amen. Indien jy graag 'n geleentheid wil hê om die Here ook te dien met 'n dankoffer, dan is jy welkom om op ons Facebookblad net bo aan te gaan kyk vir ons gemeente se bankbesonderhede en jy kan dan daarin deponeer wat die Here ook al op jou hart druk. Liewe gemeente, liewe vriende, ons gaan afsluit met 'n pragtige lied wat juis vanoggend wil bevestig. Ons sing en ons leef, want daar was 'n houtkruis. Sing gerus die woorde saam. Thank you.
Daar was 'n houtkruis en daarom sal ek sing in alle omstandighede. Ontvang die seën van die Here en gaan leef met 'n lied in jou hart en 'n lied in jou lewe. Die Here is voor jou om jou pad gelyk te maak. Die Here is langs jou om jou in sy arms toe te vou. Die Here is agter jou om die aanvalle van jou weg te hou. Die Here is onder jou om jou te dra. Die Here is rondom jou om jou te beskerm. Die Here is bokant jou om jou te seën. Die Here is binne in jou om jou te lei deur sy Gees. Amen.